Nommer laaste. Hoe maak ek 'n einde aan verskonings maak? Beoefen selfbeheersing en selfdissipline. Beoefen selfbeheersing en selfdissipline. 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 25 sê, weet julle nie, en hier is 'n baie, ek wil eintlik 'n hele reeks oor hierdie ene ook doen, net oor hierdie gedagte. Weet julle nie dat atlete wat aan die wedloop deelneem, wel allemaal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie? Hy gaan verder, hardloop dan so, dat julle die prys kan wen. Almal wat aan 'n wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. En weet jy wat het ek agtergekom in ons lewe? Ons kyk mense wat oorwinnaars lewens leef. En ons dink, joh, dit lyk lekker. Hulle lyk so fiks. Hulle lyk so gemaklik met hulle self. En hulle loop daar waar hulle loop. Hulle loop soos oorwinnaars. Hulle lyk soos oorwinnaars. En almal sien hulle soos oorwinnaars. En lyk dit lyk so maklik soos hulle dit doen. Maar ons mis 'n groot ding van al die selfdissipline wat daarin ingaan. Dink julle dis maklik om 7 jaar in 'n ry die marathon te wen, die Comrades te wen? Dink julle daai ou wat dit doen, ek weet nie of so ou is nie, ek haal dit sommer uit die lug uit. Maar dink julle 'n ou wat dit sou doen moet hard werk? Die heeltyd, altyd en aanhou en aanhou. En dis die ding wat ek en jy moet besef. Ons moet nie na 'n oorwinnaar lewe kyk en dink dis 'n maklike lewe nie. Paulus sê, daardie mense is mense wat hulle self allerhande dinge ontsê. Dit beteken, daar seker goeders wat ek nie kan doen nie. As kind van die Here moet sê, ja, maar alles is my geoorloof. Ja, maar is alles stigtend, is alles goed vir jou, is alles reg. Is dit regtig waar jy wil wees? Sê nee, ek ontsê my hierdie goeders. Sien, een van ons groot uitdagings, ons hou van die status quo. Die status quo is die omstandighede waarin ons nou is. Ons sit lekker op daai stoel, en as ek nou vir jou gaan sê, Renee, wil jy nie vir my asseblief opstaan nie? Ja, wil jy vir my daar gaan sit vir die res van die diens? Ag Renee, ek vra jou mooi, asseblief, doen dit nou. Dank, Renee, dankie. Ek het getwyfel jy gaan dit doen, maar jy het. Dink julle dit was 'n uitdaging, dit was moeilik. Hoekom? Want Renee het daar gaan sit, haar handsak is daar, daai stoel is klaar warm gesit, nou het ek al geskuif. Sorry Renee, jy kan terugskuif as jy wil, om jy kan daar bly ook, okay. En... okay. Dis ok. En dis die ding. Ek en jy hou nie of om geskuif te word nie. Ek wil weet waar ek nou is, want hier's waar ek gemaklik is. En hoe langer ek hier kan bly, hoe beter. Dit vat 'n klomp energie. Ek moes vir hy mooi vra, skuif asseblief, asseblief. Nou, soos nou. Wil jy regtig? Is dit 'n grapie? Voel ek. Dankie Renai. Ek waardeer dit. Jy het my baie goed. En dis die probleem. Ek moet hierdie kultuur, hierdie gewoonte van om verskoning te maak vir alles moet ek afsny. Want dis wanneer ek begin vordering maak. En dis die twee bestanddele. Selfbeheersing en selfdissipline. Selfbeheersing is om te sê, dinge moet nou verander. En selfdissipline is om dit in daai aanhoudende effek te hou. Ek staan elke oggend op, ek weet wat ek moet doen, ek weet wat die Here van my verwag, en ek hou aan om dit te doen. Ek wil terugkom by die moeilike vraag waarmee ek begin. He. Luister, matriek. Ek sal regtig bly wees as julle by die huis kom, en julle neem julle studies ernstig op, en julle gaan... Stel nie uit nie en jylle gaan leer. Jylle ouers ook, hoor. Ok. As daar iets is wat jy nou lang uitgestel het om te doen, jy gaan huis en jy doen het, hoorie, dis al my hart bly maak, as ek terugvoer hoor en sê, ek het hierdie ding al vir so lang uitgestel. Hoorie, die van jylle wat weet, daar's 'n onderliggende gesondheidsprobleem, en jy gaan nie dokter toe nie, ek sal so bly wees as jy ophou om dit uit te stel, en ophou verskonings maak, en dit hanteer en dokter toe gaan, en daar ding uitgesorteer. Dit sal my hart bly maak. Maar, dis nie eintlik waar vanoggend gaan nie. Eintlik waar vanoggend gaan is ek wil jou hierdie paar moeilike vrae vra. Wat verhinder jou vanoggend om daai finale oorgawe te gee en te sê, Here, ek gaan nie meer verskonings maak nie. Ek weet wat U van my verwag en ek wil Jesus volg. Wat moet jy vanoggend regmaak voor die Here om te sê, Here, hierdie ding het ek lank genoeg weggesteek, lank genoeg verskonings gemaak, dit eindig vanoggend. Dit eindig nou en dit eindig hier. As jy weet, jy sit vanoggend hier en dalk het jy afgedwaal, of dalk het jy nog nooit 'n oorgawe gemaak nie, maar jy hoor die Here roep by jou hart, en sê, my seun Jesus is die enigste weg, en hy wil jou verlosser wees. Wat moet dit vanoggend vat? Wat moet ek vanoggend sê, om jou te oortuig, om te sê, ek is klaar met verskonings. Ek wil Jesus volg met alles. Is dit wat
Ek hoop vir oggend is jy uitgedaag. Ek hoop vir oggend sit jy en sê, okay, Here, hierdie is my pakkie. Ek wil dit vir u bring. Ek wil dit vir u bring en ek wil sê, Here, ek gee oor aan u.